Hi en welkom hierso by Inspireer. Ons reis hierdie week oor 'n lewe buite die graf. Ons gesels 'n bietjie oor hoe lyk my en jou lewe in Christus opgestaan buite die graf. Wanneer ek en jy die graf verlaat, hoe lyk 'n lewe vry van dood, vry van enigiets wat my kan vashou? En ons spandeer vandag so 'n bietjie tyd daarso in Handelinge hoofstuk 2. En ek lees vir jou daar van vers 27 af. Dit sê: "Nie eens die dood kan my meer bang maak nie, want U sal nooit toelaat dat die kloue van die dood my vir altyd vashou nie. U sal nooit u eie kind, u oogappel, daar in die doderyk laat vergaan nie. U stap heeltyd saam met my op die pad wat na die lewe toe lei. Ek jubel daaroor." Paulus sê ek is bly. Hy sê want u het my vrygemaak. Hy sê u sal my nooit los dat ek tot in die doderyk val nie. En is iets vir my en vir jou vandag, nie eens die dood maak my bang nie. En dalk lewe jy in angs en in vrees. Angs en vrees is dalk jou graf vandag, wat jy jouself in beleef. Jy beleef, maak nie saak wat jy doen of hoe jy probeer om uit dit uit te kom nie. Jy sit in hierdie plek van konstante angs en vrees. Angs oor die toekoms, 'n vreesagtigheid oor die toestande van jou lewe waar jy jouself dalk bevind. Dalk is dit 'n finansiële ding, dalk is dit 'n plek waar jy besorg en bekommerd is oor jou kinders, oor jou geliefdes. Ek wil vandag vir jou goeie nuus bring. Dis nie my goeie nuus nie, dis die goeie nuus van Christus. En dit is wat hy sê, dat hy sal ons nooit los nie, hy sal ons nooit verlaat nie, hy sal ons nooit begewe nie. Hy sê daar is niks wat ons kan skei van sy liefde nie. Niks is diep of breed genoeg om my te kan skei van die liefde van Christus nie. Hy nooi ons vandag uit om uit die graf uit te stap, in te stap, en hy sê kom na my toe as jy moeg en belaai is. Maar wil jy nie vandag jou vrees vir hom vat nie? Wil jy nie jou angs vir hom vat nie? Sê Here, ek vat u hand en ek tree 'n tree uit hierdie graf uit. Ek stap saam met u, hand aan hand, met u gees, uit hierdie graf uit, uit hierdie plek van angs en vrees en bekommernis uit, en ek stap in die vrede van Christus in. Hy sê hy sal vir ons vrede gee, wat alle verstand te bowe gaan. Wil jy nie hom vandag op sy woord vat en dit tot hom bid nie? Mag sy vrede, sy vreugde jou oorweldig, maar bo alles mag jy 'n lewe van blydskap leef in Christus, vreesloos vir hom, saam met hom. Jy moet 'n awesome dag hê. Ek sien uit om jou môre weer te sien. Tot dan, totsiens.